Ek wil vanmôre met u gesels oor sagmoedigheid. Nou julle sal sien die Here, ek sê God works in mysterious ways. Dit is nou maar so. Die Here laat my toe om of hy sê vir my ek moet oor sekere goed praat en sekere goed deel. En dan begin dit, dan dink ek ek gaan op 'n sekere paadjie afgaan met die goed waarmee ons wat ons nou moet doen vir die weet vir die volgende tydperk. En dan kom die Here en sê meneer, dit is 'n bietjie genoeg daarvan. Jy moet 'n bietjie iets anderste. Jy moet 'n bietjie iets anderste oor ander goed praat. En ja, dit is nie altyd maklik is nie altyd maklik om vir die Here te luister nie. Want ons doen ons altyd op doen ons eie ding. Nee, Corrie. Ja, ons doen ons eie ding. Is dit nie Frans? Ons doen maar ons eie ding, nee. Ons doen so, ons sê vir die Here, Here, help my met hierdie ding asseblief Frans. Sê ons vir die Here, hoe hy ons moet help, wanneer hy ons moet help, met wat hy ons moet help en op 'n spesifieke tydstip waar dit moet wees. Maar die Here werk nie so nie. Onthou, ons gebede het 3 antwoorde, nê? Julle weet dit, nê? Dis die ja, nee en nie nou nie. Dis soos robot, nê? Ja, is die groene, nou dit laik ons. Dit laik ons kwai. Daai ene is die beste ene. Here, kyk of dit of dit of dit doen en dit hê, ja, dis reg. Dan is dit oké. Okay. Dan kom ons by die nee, dis nie so lekker nie, maar ons kry daarom die idee, luister, die kite gaan nie nou vlieg. Dit is nie, dit gaan nie nou gebeur. En dan kom die moeilikste ene van allemaal, dis nou die oranje ene. Daai ene wat sê, die bietjie waag. Jy moet 'n bietjie waag. Jy sien nou die bietjie waag, ons as ons ry en ons jaag so met die motorfiets en jaag so op hy groen robot af en dan net as hy so by hom kom en dan sy oranje, dan is dit nog gevaar. Maar dan is dit lank al te laat om die te breek, nee. Nee, Frans? Ja. ek is op jou keus behoore. Maar dit is so, ek praat nou maar net met Frans, maar ons maak so, as ons hier in die dorp afkom, kyk ons probeer ons nou maar om hier te vang, hier daar van die spaarse kant af, nee, as hy daar groen is, nee, dan wil ons om deurwikkel tot die ander kant toe, voor sonder om by jou robot te stop. Nou in Klerksdorp is daar in die hoofstraat van Klerksdorp is daar so 'n stuk of 14 robots, maar hulle is nou so, dat jy net so 45, tussen 45 en 48 km uur ry, kan ry, dan sê hulle allemaal van, as jy stadiger ry, kry hulle nie, en as jy vinniger ry, maak jy dit nie, dan maak jy dit nie, so ek verstaan die ding om mooi te tang, hum, dan is hy daar, maar, Dit is eintlik maklik om vir die Here te luister, maar dit is nie vir ons altyd moontlik dat dit so maklik vir ons is om na die Here te luister. Hoor julle wat ek sê? Verstaan julle wat ek sê? Die Here praat met ons en ons hoor wat die Here sê, maar ons wil nie nou luister na die Here nie. Daar kom die ding. Ons wil nie nou luister vir die Here nie, want ons is nou te veel van onsself en te vol van onsself. Ons wil nou die dinge hê wat ons nou wil hê en nou kantag moet hê. Ons weet wat Antoinette het vir my geleer toe sy nou, ek kan nou nie onthou wat sy vak het sy aangebied nie, maar dit is needs and wants. Nee? Needs and wants. Needs is die goed wat jy nodig het om te oorleef. Jy kos nodig, maar as jy te sê, moet jy elke dag steek eet nie. Jy kan maar broodjie ook eet, 'n toastbroodjie. En as ook jy te sê, jy kan elke keer kaas smeer en whatever op jou brood sit, die partykeer moet jy maar droog eet of net met 'n bietjie botter. Nou die wants is die steek en
die ander goedjies nou. Maar die Here wil ons dieselfde werk. Ons weet ons het needs, ons het behoeftes wat ons wat aan ons vervul moet word om te kan oorleef. Maar ons is nie tevrede altyd met dit nie, want ons soek iets beters elke keer. Jy weet soos die biltong op die broodjie en daai tipe goedjies, weet so dit is nou dit is ons nou lekker 'n bietjie droëbors en sulke goed. Kom, sagmoedigheid is 'n houding van nederige, onderdanige en afwagtende vertroue in God en 'n liefdevolle, geduldige en 'n sagte gesindheid teenoor ander. Dit is waaroor ek vanmôre met julle wil praat. Nou sagmoedigheid word vereis deur die Here. As ons gaan kyk na Sefanja 2 vers 3. Daar sê, soek die Here, o alle ootmoediges. Onthou julle, ons het laasweek gepraat van ootmoed, hè? Nederigheid en ootmoed. Van die land wat sy ordinge onderhou, soek geregtigheid, soek ootmoedigheid. Dan is daar so, sê, miskien sal julle verborgen bly op die dag van die toren van die Here. Met ander woorde, as ons met ootmoed en met sagmoedigheid gevul is, met alles en almal, ons sal dit nou sien, ons met almal, met onsself, met ons familie, met ons vriende, met ons vyande, met die Here, met almal, moet ons sagmoedig wees. As ons nie sagmoedig is nie, luister wat hy sê, daar is om in die dubbelpuntjie waar daar so staan voor die miskien, miskien sal julle dan verborgen bly op die dag van die toren van die Here. Met ander woorde, as ons sagmoedig bly, dan behoort ons nie onder die toren van God te val nie. Ons het nie nodig om elke keer met agressie te reageer ten opsigte van sekere met sekere goed nie. 1 Petrus 3 vers 4. Hy sê maar die verborgen mens van die hart in die onverganklike versiering van 'n sagmoedige en 'n stille gees was baie of wat baie kosbaar is vir God. Sê vir my, hoe sal ons kan weet hoe het Jesus gereageer as ons nie die Bybel gehad het nie? Hoe sou ons geweet het? Ons sou nie geweet het nie. Maar nou kan die een van ons wat hier so sit sê, ons het nie geweet nie. Want elkeen van ons het dan ten minste, dink ek, daarom die evangelies daarom al een keer deurgelees. As dit nie al paar keer is. En daar kan ons sien, dat Jesus altyd sagmoedig was. God se belofte aan die sagmoedig is, Matteus 5 vers 5, hy sê, salig is die sagmoedig is, want hulle sal die aarde beerwe. Dis tred voor my. Salig is die sagmoedig is. 1 Petrus 5 vers 5, hy sê, nou moet so, nee, ach, net so moet julle jonger is, dis nou die jonger is hier so, daar is hier dit ook al mense, daar is net so paar jonger is hier so. Jonger is, aan die ouer is onderdanig wees, en wees allemaal met ootmoed bekleed, in onderdanigheid aan mekaar. Daai wat dit beteken is, jy moet altyd die persoon waarmee jy praat, hoor ag as jouself. Dit is wat oor dit gaan. Wat sê Sakkie? Nee, ek kan niks hoor, jy sit aan die moment. Respekteer, ja. Hy sê, want God weerstaan die hoogmoedig is, want as jy nou kom, jy dink jy is beter as die ander persoon, dan gaan God jou terugdruk op jou kniegies. Want jy is nie daar waar jy eintlik dink jy is. Onthou wat ek gesê het, so 2 weke terug en 2 weke terug, ons is nie eers 'n stikkie stof in God se oog. We not even a speck of dust in God's eyes. Ons lewe kan net so uitgesnoer word. So kers wat doodgedruk word. Hy sê maar aan die nederiges gee hy genade. En ons het ook verlede week geleer dat as ons nederig is en ons is minder, sal God ons op die regte tye, sal hy ons verhoog.
God tree op om die sagmoediges te red. Luister nou hierso, Psalm 34 vers 5 tot 6. Hulle het hom hier sy aangesien en gestraal van vreugde en hulle aangesig hoef nie rooi van skaamte te word. Met ander woorde, die psalmdigter sê, hulle kan God sien en hulle sal nie skaam wees as hulle God sien nie. Hy sê, hierdie ellendige het geroep en die Here het gehoor en hy het hom uit sy al sy benoudhede verlos. David is die een wat die meeste psalms geskryf het. En hy is ook die ene wat maklik sê die stoutste was van al die konings. OK? Maar hy het een ding wat hy altyd reg gedoen. As hy droog gemaak het, het hy altyd gegaan en gaan reg maak met die Here. Hy het altyd gaan reg maak met die Here. Sagmoedigheid is 'n korrekte gesindheid in gebed ook. Baie keer kom ons in ons voort en ons is voortvarend in ons gebede. Met ander woorde, ons bid en ons eis van God dinge af. Ons kan nie goed van God eis nie. Dit is nie hoe dit werk nie. As jy by iemand kom en ek sê nou vir Hannetjie, ek eis nou R10,000 van jou af. Kan jy dit vir my gee? Nee, as jy dit nou het, sal jy dit vir my gee? Ek sal. Nee, as jy nou vir my kom en jy kan mooi praat en smeek en sobat en weet ordentlik, dan kan ons nou maar kyk wat gebeur. Maar jy kan ons nou nie gaan eis en sê, ja, luister hier so, ek soek nou dit en dit. Dit werk ons nie so. Ons kom in ons eis en ons vereis sekere dinge van die Here af. En dit maak my en jou hoogmoedig. En ons het gelees, wat gebeur met die hoogmoediges? Hoogmoed sal kom tot 'n val. Baie versigtig wees. Wees vooral baie versigtig met kinders van die Here. Want die Here vat hulle kant. Psalm 40 vers 17, hy sê, al is ek ellendig en behoeftig. Waar is jy nou? Die tweede deel. Ek gebruik Engels, die Engelse Bybel, so, dit is die vers 18. Hy sê, al is ek ellendig en behoeftig, die Here dink aan my, U is my hulp, my en my redder, my God, vertoef nie. Ons het 'n liedjie op wat ek sê, die Here is hoe gaan hy liedjie Frans, ken jy hom? Die Here is kracht in Salem, dat sê, want die Here is my kracht in Salem. Jy is daar maar clever oor. Jy is vijf skerp, ne? Ja. Goddelike wysheid bring sagmoedigheid voort. Luister, wanneer laas, hoor wat ek vir jou nog gaan vra, wanneer laas het jy gebid en vir die Here gevra vir goddelike wysheid, goddelike kennis, goddelike insig? Vanmôre, ek is saam met jou daar, Sankie. Jy gisterand. Ons kan vir die Here vra vir goddelike kennis, goddelike wysheid, goddelike insig. Ons kan. Onthou julle wat het met Salomo gebeur? Kan julle onthou wie Salomo? Die rykste koning wat in die Bybel was. Wat die Bybel van gepraat het, né? Ja. Hy het nou foute gemaak op die einde, maar hy was die rykste koning gewees. En hy begin hoogmoedig word en toe het hy nou die koningin van die syde laat kom en hulle en hy het ook ontspog met dit wat hy het en toe die Here hom nou gesê, luister hierso, omdat jy dit nou gedoen het. En nou gedink het jy is nou hoogmoedig. Alles wat jy het ek vir jou gegee en want ek alles vir jou wegvat. So, ons moet pas op. So, ons praat van sagmoedigheid en ook dan met hoogmoed. Hy sê, goddelike wysheid bring sagmoedigheid voort, Jakobus 3 vers 13, hy sê, wie is wys en
verstandig onder julle. Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wyse toon. Wees hierso wat wys is en wat verstandig is. Hierdie wysheid en die verstandigheid wat hulle hierso van praat is goddelike wysheid en goddelike insig. Dit is dit wat van gepraat word hierso. Nou kom ons kyk. Voorbeelde van mense wat nou baie sagmoedig was. Kom ons kyk. Eerste ene. Numeri 12 vers 3. Maar ons praat heel eerste van Moses. Maar die man Moses was baie sagmoedig. Meer as al die mense op die hele aardbodem. Kan julle dit glo? As die Bybel dit sê, is dit die waarheid. Verseker. Tweede een is David, is David 2 Samuel 16 vers 11 tot 12. Verder het David aan Abisai en al sy dienaars gesê, kyk, my seun wat ek uit my liggaam, wat uit my liggaam voortgekom het, soek my lewe. Wie is dat? Absalom, hè? Absalom, daar sê hy. Hy sê, hoeveel te meer dan nou die Benjamiet? Laat hom staan dat hy vloek, want die Here het hom dit beveel. Dit was toe David nou, Absalom nou in Jerusalem gekom het, en hy daar so met David se vroue het hy nou gemeenskap gehad, dat die hele volk het kan sien, en David het deur die rivier getrek, het deur die rivier getrek weg, en toe hy nou daar so kom, toe die daai Benjamiet hom gevloek. Hy sê, laat ons staan dat hy vloek, want die Here het hom dit beveel. Miskien, luister wat hy sê, hy sê, miskien sal die Here my ellende aansien, en sal die Here my goed vergelde vir die vloek wat my vandag tref. Hoor daar wat sê David. Ek weet van baie mense, wat as dit die tyd sleg gaan met hulle, ons kry ons tye wat het baie goed gaan met ons, en het kry tye wat het baie sleg gaan met ons. Baie keer as het baie goed gaan met ons, het ons twee dinge wat ons doen. Of ons vergeet die Here, of ons kom nader aan die Here. Die meeste van die tyd vergeet ons die Here. As het baie sleg is met ons, as het baie baie sleg met ons gaan, dan is daar ook mense wat twee reaksies het. Die eerste ene is hulle begin God vervloek oor dit wat hulle, want dit is nou ons die Here se skuld, dat dinge daaroor hulle so oor hulle pad kom. Al sê die Here, daar sal goed oor jou pad kom, maar dit sal nie bo jou vermoë wees nie. OK? En aan die ander kant van die selfde muntstuk is as dit baie sleg gaan met jou, is vir ons as kinders van die Here, is dit die meeste van die tyd wat ons dan werklik waar op ons aangesig gaan val en ons soek die Here se aangesig. Ons val voor oor die Here en ons smeek die Here om ons te kom verlos uit hierdie verderf en uit hierdie slegte tye uit. Ons moet pas op wat ons doen. Onthou, die Here is nie ons speelmaatjie nie. Volgende een is Job 1 vers 21. Hy sê, naak het ek uit my moeder se skoot gekom en naak sal ek daarin terugkeer. Die Here het gegee en die Here het geneem. Die naam van die Here sy geloofd. Job het gebeur min of meer tussen Genesis 10 en 11. Dit is wat Job, die tydperk daarso, wat die story met Job gebeur het. Nou, Job was 'n godvreesende man, maar Job het 'n probleem gehad. Job het gesê, alhoewel hy 'n godvreesende man was, het Job nog steeds elke dag vir sy kinders gebid. Want sy kinders was goddeloos geweest en hulle het goddeloos gehandel. En die Satan het na Job toe God toe gegaan en het vir hom ons toe gevra, luister, Job is, wie is die beste daar? En die Heer het vir hom gesê, Job, sê jy kan, Job het jou, Job enig iets doen net aan sy lewe mag jy nie vat. En een dag sy tyd het Job alles wat hy gehad het verloor. Alles wat hy gehad het. Ek wil nie daar wees waar Job is nie, of waar Job was nie. Ek wil nie daar wees nie. Maar dit is nie te sê, ek gaan nie daar kom nie. Net soos elkeen van ons.
wat ons kan enige iets en ons kan alles verloor wat ons het. Want hoekom ons is in die genade van die Here oorgelaat. Dis net hy, onthou, alles wat ek het, het ek as gevolg van die genade. En in een oog van kan alles wat ek het, wegwees. Tot my lewe. Ek sê die Here het gegee, die Here het geneem, maar ek sal nog steeds sy naam loof. En dan is dit by Jeremia 11 vers 19, hy sê, maar ek was soos een mak lam, wat hulle lei om te slag. Jeremia is the weeping prophet, die heilende profeet, en hierdie is die tyd toe hulle nou gevang het neem, en hulle daar die put laat afsak het. Hy sê, ek het nie geweet dat hulle planne teen my beraam het nie, laat ons die boom met sy vrugte verwoes en laat ons hom uitroei uit die land van die lewende, sodat aan sy naam nie meer gedink word nie. Hoor wat sê? Hy sê, maar ek was soos een mak lam wat hulle lei om te slag. Het jy al een skaap gesien? Een skaap. Een skaap kan jy vat en jy kan hom lei en hy gee homself oor. Hy gee hom heeltemal self 100% oor aan jou. Jy kan maak met hom net wat jy wil. Dit is skaap. En vooral met die skaap lam. Jy kan met hom maak net wat jy wil. Ander diere is nie so, soos een skaap, en soos een skaap lam. Nie is een boerbok nie. Een boerbok kan hy geweldige keel opsit. Kijk ons na Paulus, 2 Timoteus 4 vers 16. Nou ons praat van mense wat sagmoedig was. Hy sê, in my eerste verdediging het niemand my bygestaan, maar almal het my verlaat. Mag dit hulle nie toegereken word nie. Hoor daar wat sê hy? Paulus was in die moeilikheid gewees. Mense wou vir Paulus doodmaak. Nou kom en hy sê, niemand het my bygestaan. Niemand het my bygestaan. Hy sê, maar Here asseblief, moet dit hulle nie toereken. Wat beteken dit? Paulus gee vir hulle genade voor die Here. Hy is sagmoedig met hulle, sê moenie, hy sê asseblief Here, moet hulle nie toereken dit wat gebeur het nie. Wat het Jesus gesê? Toe aan die kruis is. Vader vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen. Dit is net amazing om dit so te kan doen, en om so hard te kan doen. Om te kan sê, Here vergewe net hierdie mense wat die skade gedoen het. Dit is nie altyd so makkelijk nie. Ek ben, as ons skade kry ons skade. As mense by jou kom inbreek en hulle steel een geweldige tom goed, dan is dit nie lekker nie. Maar ons kan nog steeds sê, Here vergewe hulle net. Sagmoedigheid word in die lewe van 'n Christen verwag. Ja, wat ek nou eers sê, 2 Korintiërs 10 vers 1. Kom ons kyk daar. Hy sê, en ek self Paulus, bid julle vir die sagmoedigheid en die vriendelikheid van Christus. Ek wat in julle teenwoordigheid wel nederig is onder julle, maar in my afwesigheid moedig is teenoor julle. Okay? Hy sê in Markus 14 vers 61, hy sê, maar hy, verskoon toch, hy, Jesus, het stil geblee. En het geen antwoord gegeen. Weer stel die hoofpriester om die vraag en sê vir hom, is hy die Christus, die seun van die geseënde God? Jesus het doodstil geblee. Nou kom ons, ons sê, sagmoedigheid word in die lewe van die Christen verwag. Kom ons kyk, dit moet eerste plek, dit moet een noodzakelike eienskap van jou wees. Efesiërs 4 vers 2. Hy sê, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met langmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. Wie is skuldig aan dit wat daar so staan? Wie is skuldig daar? Kom, ek gaan die vraag anders te vraag. As hier nou iemand inkom, of mense nou hier so inkom, en hulle wil jou as kind van die Here, wedergebore kind van die Here, wil hulle jou nou ter dood veroordeel. Gaan daar genoeg bewyse wees, dat jy 'n wedergebore kind van die Here is in jou lewe.
Hoor julle wat ek vra? Gaan daar genoeg bewyse wees? Met alle nederigheid en met alle sagmoedigheid en met alle langmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. Nou vra ek weer, wie van julle hierso is skuldig aan daai? Dat jy nederig is, dat jy sagmoedig is, dat jy langmoedig is en dat jy altyd almal in liefde verdra. Ja, dit hang af van jou as persoon, 100%. Maar wat ek vra is, wie is skuldig daar? Het jy daai voet in jou? Ja, het jy daai eienskappe? Teenoor jou vyande, Romeine 12 vers 17 tot 20. Hy sê, vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is voor alle mense. As dit moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met mekaar. En dan die volgende sê, moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe, aan my kom die vraag toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Weet jy hoe maklik is dit as iemand jou skade gedoen het om daai persoon net vir Here te gee? Ok, weet jy hoe moeilik is dit om daai persoon vir Here te gee? Want op daai oomblik wat jy die skade het en wat jy seer kry, het jy nie hier tyd vir sagmoedigheid en ons mag nie breek nie en ons sukkel geweldig met dit. Die Here sê vir ons ook in die woord, hy sê, jy kan kwaad word, maar moet nie sondig nie. Daar is geen fout om kwaad te word. Maar moet nie reageer as jy kwaad is nie. En as jy kwaad is, bly doodstil. Dit is moeilik, nie, Jacob. Ja, jy weet, dit is baie moeilik. Hy sê, aan my kom die vraag toe, ek sal vergeld, spreek die Here. Hy sê, as jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet, as hy dors het, gee hom iets om te drink, want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. Het jy al gesien, as iemand die voor jou rant en ryf, ek weet nie wat sit in Afrikaans, hier voor jou te kere gaan en hy wil jou net te lyf gaan en dit, en jy bly die hele tyd net koel en kalm en rustig en jy net die vrede van die Here in jou. Dit gaan sommer baie beter gaan, jy gaan sommer sien daai vierkant en daai opbrand net raak die meeste van die tyd, maar jy kry nou hardgebakte mense ook, jy kry nou wat nou die tyd is wat jy moet doen, jy lang weer gesels. Maar dit is die waarheid. Dit is so, ons kan nie, ons het groot geword daarmee om krag met krag te vergeld en geweld met geweld te vergeld. Maar dit is nie wat die Here wil hê. Ons wil altyd die oorhand kry oor elke obstakel wat oor ons pad kom, elke struikelblok wat oor ons pad kom. Maar sê te sê, ons het nodig om dit te doen. Ek praat van struikelblokke met mense, wat sê Safie? dit is moeilik. As jou vyand honger is, geef hom kos. Ai, dan kom hy hierso, dan steel hy jou kraan en hierso van die pijpe af. geef hom kos. Ai, dit is so moeilik. Ai, mense, moeilik vir die keer hoor. Ai, mense. Hy sê, aan my kom die vraag toe, sê die Here, ek sal vergeld, spreek die Here. Bless hy ou man, bless hom. Sê, Here, daar sê, maak met hom wat jy wil. Ek gaan niks aan hom maak. Dit is allemaal moeilik, dit is so moeilik. In leierskap, hier kom die ander ding, in leierskap, 1 Timoteus 6 vers 11. Nou leierskap beteken,
nie net in die kerk nie, dit beteken oralste waar jy is, as jy leierskap is, en jy leierskap posisie is. Oralste waar jy is, oralste, ononthou, bygesê, weer een gebore kind van die Here, jy is veronderstel om altyd onder Godse beheer te wees en Jesus te kan uitleef. Dit is nie altyd maklik nie, maar is moontlik. Nee, Jakob? Ja, net so. Hy sê, maar jy, man van God of vrou van God, vlug van hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, luister, Godsaligheid, die geloof, die liefde, die leidsaamheid en die saagmoedigheid. Dis nou raak een bietjie rof, nee. In getuienis, 1 Petrus 3 vers 15, hy sê, maar heilig die Here God in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan die wat, of aan elk deel van julle wat rekenskap eis, omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Hoekom sal hy sê vrees? Dit is vrees vir die Allerhoogste. Die heilige vrees van God, dit is dit, dit is waaroor dit gaan. Getuienis. Ons moet verantwoording kan doen vir alles wat ons sê, vir alles wat ons doen, vir die manier hoe ons reageer. Ons moet verantwoording doen. En bygesê, ons gaan in elk geval verantwoording doen voor die Here. In dissipline. Kom ons kyk, Galasiërs 6 vers 1. Broeders, nou die broeders is een geslagloose woord, vorm van die woord, so dit is boeties en sissies, so jylle vrouwens is nie daar en nie, maar jylle saamdeel die van. Hy sê, as iemand evenwel die een of ander misdaad oorval word, moet jylle wat geestelik is, so jylle reg help met die geest van sagmoedigheid, omdat hy praat nou, omdat hierso praat hy met die kerk, en hy praat met kerkmense, die wedergebore kinders van die Here. By the way, dis Paulus wat daar praat, nee. Hy sê, moet jylle wat geestelik is, so jy in reg help met die geest van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy nie ook versoek word. En onthou, vandag is jy sterk, morgen is jy swak. Sodoende het ons mekaar nodig. Maar wat ons doen, wat ek en jy doen, is as iemand een fout maak, dan hou ek die fout teen hom. Maar as ek een fout maak, dan wil ek nie jylle met my fout te raak sien. Kom dus ons nou maar so. Want as jy na my kyk, dan wil ek en jy net my goeie kant is. Al is dit net een. Maar as ons na mekaar kyk, dan sien ons nie die foute van die ander mense raak. En hoe dink jylle, kyk God na my en jou? Dink jy God kyk na ons in ons slechtigheid? Kom nou. Hy kyk na ons potentiaal, na dit wat goed is binnen ons. Dit is wat hy doen. Nou wie is ek en jy, om ons self beter te ag as God, om na mense anders te kyk as wat hy na hulle kyk. In die familie, hier kom het nou, nou die vrou is goed, asblief baie mooi luister, vir die eerste vers. Dit is nou, Kolossense 3 vers 18 tot 20. Vrouwe, wees julle eie mans onderdanig, soos dit betaamlik is in die Here. Jy het nie nodig om aan 'n ander man onderdanig te wees nie. Ek praat nie van jou baas by die werk nie. Okay? Ons praat van 'n huwelik. Hier is dit nou vir die manne. Nou jy moet nou mooi luister hierso.
Dit is net 'n paar spokkie. Jy moet nou oplet, né? Manne, julle moet julle eie vroue lief hê. Nie die buurvrou nie, nie die vrou nie, jou eie vrou lief hê en nie teen hulle verbitterd word nie. Nou kom hy, ons het nou met die vroue gepraat, nou het ons met die manne gepraat, nou praat ons met die kinders. Met die kinders, kinders, luister nou mooi. Kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees. Want dit is die Here welbehaaglik. Dit is vir die Here welbehaaglik. Het julle nou mooi geluister? Tieners, jy Kyk gou, let op dan. Kinders, julle moet julle ouers in alles gehoorsaam wees. Nie hier en net daar nie, en ek sal nie dit en ek sal nie sis en ek sal nie so nie. Ek kyk julle. Ek kyk vir julle. Hy sê, want dit is die Here welbehaaglik. Dit is lang klas dat ons nou so gepraat het van die vroue en die mans, en julle is in die moeilikheid, want julle is altyd eerste. Gelukkig is die kinders altyd laaste. En dan sluit ek af, in die samelewing, is Romeine 13 vers 1 tot 2. Hy sê, laat elke mens om onderwerp aan die magte wat oor hom aangestel is. Nou, hy praat toe nie hier van bose magte nie. Jy kan nou dink die baas waarvoor jy werk is deur bose magte aangestel, maar dit is nie so nie. Kom ons kyk. Hy sê, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is, is deur God ingestel. OK? Sodat hy wat teen luister nou hierso, julle moet luister. Sodat hy wat hom teen die mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat dit weerstaan, sal hulle oordeel ontvang. Jy kan nie gaan sê jou baas is onnoosel. Jy kan dit nie gaan sê nie. Want jy moet onderdanig wees. Dis nou ons ook. Jy kan dit seker dink maar om die vergifnis gaan vra. Kyk. Ja, nee. Hy kom nie uit. Hy mes net altyd beide kante toe hoor. Hy altyd sny beide kante. Hy sny beide kante toe. Maar die ene vandag sny nou net een kant. Ons sny nou net ons ander dag gestel so die ander kant. Dis waar wat jy sê al die. Ja. Hy sê die wat dit weerstaan sal dit oordeel. Hy sê alle gesag wat daar is deur God aangestel. En ons kan net in daai gesag rebelleer. Ek was daar eendag, wil net 'n ding duidelik maak hierso. Ons weet almal wat is tooi, né? OK. Nou by myne, hier het dit nog so 'n bietjie beter gegaan as wat dit in die strate hierso in die dorp wat nie myne is nie. Ons praat van so 10 of 12.000 mense wat so in die pad afkom met stokke en kielies en allerhande goed. Nou staan ons daar so agter geslote hekke wat ons is beveilig, ons is nou beveilig. Okay. Nou kom die eerste klomp groep daar, nou kom hulle daar verby. Nou, onthou, ek praat van 'n paar duisend, so 12.000 mense, dit is die ding spesifieke ding wat ek nog van praat. Nou kom hulle daar verby. We want equal rights. Nou is die klomp hulle hier so af. Nou staan ek en hier van my mede-kollegas gesels en dit. Nou hier so in die helfte van die ding kom weet so die derde, daai stukkie kom. Is, kom ons daar en hoor ons daar so. We want water and lights. Nou sê ek vir jou, nou sê, wat het nou hier gebeur?
Nou begin ons nou lag en gesels oor dit. Julle sal my nou nog groen. Hierdie kom sê hulle agterkom, hy sê, "We want pap and vleis, we want pap and vleis." So waar is ek hier so? So waar is wat ek hier staan? Nee, ons het gelag nie. Ek sê vir jou, dit was iets verskrikliks. Een groot groep bondel mense, nê, wat heeltemal verskillende goeders. Die een soek vleis en pap en die ander een soek elektrisiteit en ander soek hulle eie regte en al daai klasse. Onthou, God is altyd in beheer. Luister, God is altyd in beheer. Hy is altyd in beheer van jou lewe. Is jy wat beheer verloor? Is dit God wat beheer verloor? Amen. Amen.